Goeiedag, shalom, hier van my Venessa Holtzhauzen en ek is so dankbaar om weer vandag te sit met jou en ons gaan na Exodus 12 kyk, baie belangrike hoofstuk vir my, belangrike hoofstuk vir elkeen van ons in ons lewens, want as dit nie was vir Exodus 12 nie, het ons geen hoop gehad nie. Jesus Christus is letterlik die volbringer van Exodus 12 en Exodus 12 spreek van hom. So laat ons 'n bietjie kyk wat staan daar in Exodus 12. En as jy jou Bybel daar het, kom gerus saam met my. En die Heer het met Moses en Aaron in Egipteland gespreek. Hierdie maand moet vir julle die begin van die maande wees. Dit moet vir julle die eerste van die maande van die jaar wees. Nou Israel het meer as een nuwe jaar. Maar hierdie maand, en dit is natuurlijk die maand Aviv, of soos ons het nou ken is, Nisan. En dit is die maand waarin ons paasfeest vier. Maar let op daar, dat God sê, nie mens nie, God sê, dit is die eerste maand. Dit is die eerste maand. Nou waarvan spreek dit vir ons? Dit spreek vir ons van lewe, onthou God is een God van lewe. God is een God van deurbrake, God is een God van vooruitgang. En hier sien ons dat hy kom en hy sê, dit hierdie maand, Aviv of Nisan, moet die eerste maand wees, want dit is die maand van lewe, alhoewel dit die maand is waarin die lammers geneem is en hulle is geslag, is dit ook die maand van lewe. Dit is die maand waarin God hulle verlos het. Dit is die maand van verbreking van slavernij. Dit is die maand van 'n nuwe begin. Dit is in die maand op Paasfees, Pesach, wat Jesus Christus sy lewe afgelê het en na 3 dae dit weer opgeneem het, ter wille van ons, so dat ons 'n nuwe lewe kan hê. En hoekom ek so klem lê daarop is dit, dat ons allemaal het 'n datum wat ons sê, ek het op daai dag of op daai dag het ek 'n besluit gemaak vir die Here en het ek begin om hom te dien, daai dag. Maar in werklikheid is die eerste maand van ons lewe die maand van Nisan. Christus gaan nie weer sterf vir ons sondes nie. Hy het dit klaar betaal. Hy het dit volbring. So letterlik, ons nuwe lewe het begin in Nisan. Dis God se nuwe jaar. Die Jode het ander nuwe jaar ook, ons weet van byvoorbeeld Rosh Hashanah, Rosh beteken kop, Ha, die, en Shana is jaar, die kop van die jaar, of dan die nuwe jaar. Maar daar is een rede ook om daai een nuwe jaar is, maar Godse nuwe jaar is in Nisan, waarin ons paasfeest vier. En dit is die maand van ons geestelike nuwe lewe. Daai dag, toe hy gesterf het, het hy betaal vir elke persoon. Elke persoon. So letterlik, ek wil elkeen aanmoedig vandag. Wanneer jy paasfees vier, doen dit met alles wat in jou is. Sorg dat jy daai dag in 'n paaskonferensie is, of in 'n diens is, want dit is 'n belangrike gebeurtenis. Dit spreek van nuwe lewe. Dit spreek van verlossing, vrymaking. Nie een kind van God, nie een kind van God is veronderstel om daai tyd by jou huis te sit nie. Mits jy regtig dit nie kan gemaak het nie. Maar Paasfees moet in ons lewens so 'n groot viering wees. Ons het gister, ons het mos 'n tent wat ons hier opgeslaan het, op die plaas, en mense gekom, en ons het Pinkster gevier.
Maar weet jy wat? Dat Pinkster is 'n voltooiing van Pasfees. Letterlik die dag na die 14e Nisan, die dag na Pesach, dan begin dit wat ons noem the counting of the Omer, en letterlik vir 49 dae word daar dele uit Psalm 119 gelees. Pinkster, Shavuot, is ook dan 'n herinnering en 'n viering van wat God gedoen het op die berg Sinaï. En dan word die twee brode, elke brood het bestaan uit 16 koppies meel, so dis groot brood, die kikats word dan letterlik gewaai voor hier, beweeg voor hier, eerder een beter woord, en dit alles, en dan op die 50ste dag, Pinkster, in die Grieks beteken 50, Shavuot beteken feest van weke, en dan word, op Pinksterdag, is die 50ste dag, maar daar is geen onderbreking, vanaf Pasfees, tot en met Pinkster nie, want Pinkster word gesien, as die voltooiing van Pasfees, so ek hoop werklik waar, dat al die kinders van God, was in die diens gewees, die 5de Junie, 2022, want ons het 'n viering gehad, ons het iets om oor bly te wees, Christus het die prys kom betaal, en ons is ook die eerstelinge, die kerk is ook deel van die first fruits, die eerstelinge, en die twee brode wat gewaai staan vir Jew en Gentile alike, uitgekom vir al twee te sterwe, en dis 'n voltooiing van Pasfees. So, terug te kom na Pasfees. Dit is 'n uitermate belangrike fees. Ons word, volgens die woord van God, verplig om drie feeste te doen. Pasfees, Pesach, Pinkster, Shavuot, en dan die feest van Tabernakels, Sukkot. Want die feest van Tabernakels is profeties van Jesus Christus se terugkoms, 1000 jaar voor die ryk. Hy gaan tabernakel onder sy mense. Daai drie feeste het ons nie 'n keuse van nie. Dis deur God ingestel, en het gesê ons moet dit vier. Nou, terug te gaan. Hy sê, die maand van Aviv, Nisan, dit is ons eerste maand. God sê so. Ons het Januarie is nuwe jaar, maar God sê, ons geestelike nuwe jaar, ons jaar het begin in Nisan, dit het begin daar by Pasfees, nuwe jaar. En mag ons Pasfees groter vier as wat mense nuwe jaar doen. Wat se nuwe jaar is dit? 1 Januarie. Dis 'n nuwe jaar wat, maar net 'n nuwe jaar is van die kalender. Maar Pasfees is die nuwe jaar van jou ewige lewe. En dit moet groter viering kry, groter aandag kry, as wat die 1 Januarie kry. En mense opbly die 31 Desember tot 12 in die nag toe, om net mekaar geluk te wens vir die nuwe jaar. Wat is God eers daar is hy, beteken dit niks. Maar Pasfees is ons nuwe jaar. Spreek tot die hele vergadering van Israel en sê, op die 10de van hierdie maand moet hulle elkeen 'n lam neem volgens die families, 'n lam vir 'n huisgesin. Maar as 'n huisgesin te klein is vir 'n lam, dan moet hy en sy buurman wat die naaste aan sy huis is dit neem volgens die sieletaal. Nou wat elkeen gewoond is om te eet, moet julle die getal op die lam bereken. Julle moet 'n lam hê sonder gebrek, 'n jaar oud rammetjie van die skape af of van die bokke kan julle dit neem. En jylle moet dit in bewaarde hou tot die 14e dag van hierdie maand, en die hele vergadering van die gemeente van Israel moet het slag teen die aand. Nou, hierdie lam verwys na Christus toe, wat sou kom, sonder gebrek. Vir drie dae moes hierdie lam in bewaring gehou word, ondersoek word, daar mag niks wat wees met hierdie lam nie. Jesus Christus kom Jerusalem in, om die paaslam te wees. Hy gaan van sy hedren af, Pilatus, hy beweeg, hy word ondervraag, hy is in howe, hy word ondersoek, soos hierdie lammetjie, om te kyk, dat daar
geen gebrek is onder hom nie. En die keizer verklaar dit ook en sê, ek kan niks fout vind met hierdie man nie. Jesus Christus, hy is die paaslam. En dan was dit ook dat hierdie lammetjie was ingebring by die huisgesin. Hulle sou baie lief raak vir hierdie lammetjie. Hulle sou een word met hierdie lammetjie. En dan was hulle hierdie lam slag. Jesus Christus is die kosbare seun van die Vader. Hy het hom innig lief en hy het hom gestuur na hierdie aarde toe. En hy tussen sy volk kom wandel. Hy het lief geraak vir hom. Maar hy moes ook geslag word terwille van ons. En julle moet dit in bewaring hou tot die 14e dag van hierdie maand. En die hele vergadering van die gemeente van Israel moet dit slag teen die aand. Nou dit is 'n baie besondere ding. God se feeste, God se dag begin altyd in die aand tot die volgende aand. Genesis sê, dit was aand en dit was môre die eerste dag. Hier weer, slag teen die aand. Die feeste van God begin ook altyd die aand en dan gaan dit deur. Nie soos ons van middernag tot middernag is 'n dag nie. Nee, God sê die aand en dis môre. Wat vir ons sê ook en vir ons spreek van soveel dieper groter dinge, dat hy het gesterwe, hy is geslag en hy het gesterwe in die aand, maar sy lewe bring die lig. Vroeg in die môre toe die vroue gegaan het, toe die steen weggerol, hy moes in vroeë oggendure opgestaan het. So, wanneer die dag gebreek het. Wat sê dit vir ons? En vir alles ons dink in Genesis, wat God praat van sy dae. Dit sê vir ons, dat God vat altyd dit wat in duisternis is, na die lig toe. God laat dit wat dood is, herleef. God laat dit wat siek is, gesond word. God is 'n God van lig. God is 'n God van hoop. God is 'n God van deurbrake. God is 'n God van lewe. God is 'n God van genade en liefde. God vat dit wat in die duisternis is en hy bring dit na sy wonderbaarlike lig. En hier sien ons weer die verskynsel. Waar die wêreldse stelsel is, van duisternis tot duisternis, van middernag. Middernag staan ook in die Bybel as 'n punt van nood, 'n punt van ware geestelike duisternis. Maar nee, dit is nie hoe God se stelsel werk nie. Dit is nie van duisternis tot duisternis nie. Van 'n middernagtelike toneel tot 'n middernagtelike toneel nie. Van 'n hopeloosheid tot 'n hopeloosheid nie. Dis die stelsel van die wêreld. En ons kan dit sien, die wêreld sit in 'n hopeloosheid. Ons het hoop. Ons het hoop. Want ons is 'n God se stelsel. En ons sien hierdie ding weer hierso. En hulle moet van die bloed neem en dit stryk aan die twee deurposte en aan die boodrimpel aan die huise waarin hulle dit eet. Nooit op die vloer waar mense trap nie. Langs aan en bo. Nou, dit is ook, het sou in die vorm wees van 'n hy of 'n get. Altyd lyk soos 'n haal. 'N hy of 'n get. Wat bet, of althans nee nie eintlik 'n h in ons taal nie, dit meer ek sou sê 'n n nee, in ons alfabet, maar dit is 'n h in ons taal, maar die hy so gelyk het soos 'n n. So wat spreek dit? Get spreek van gaim lewe. En hy is ook deel van God se naam. Dit van God se naam. So, ons kan sien dat God binne in hierdie bestryking van die bloed homself verklaar het. Dat hy is die bewaker van die huise van die wat daar binne in is. Nou mense, al was jy 'n Jood,
Al het jy die Torah onderhou, alhoewel dit is nog geskryf het. Al het jy God gedien, al het jy die feeste onderhou, al het jy elke Shabbat onderhou, al het jy alles reg gedoen, al dra jy die naam van 'n Hebreër. Hebreë, Ivriet beteken iemand wat oorgegaan het. Dis wat dit beteken. Al het jy al hierdie goed gedoen, hierdie wonderlike goed, wat sê jy is Jood, jy sê Hebreër, en jy staan in verbond met God deur die besnijdenis, maar jy het nie die bloed aan die huis gehad nie, aan die deurposte nie, dat het die eersgeborene daar die nacht gestaan. Kom op wat jy na die Nieuwe Testament doen. Al staan jy bekend as die kerk, al staan jy bekend as 'n maagd, Godse kerk word uitgebeeld as 'n maagd, want sy is verloof aan haar bruidegom, en het was meer bindend selfs as die huwelik. Al sal jy verloof wees, al sal jy die naam dra kerk, maar jy het nie die bloed van Jesus aan jou lewe nie, baad dit jou niks. Dan is die oordeel van die tweede dood net so van krag. Nie werke nie, nie mooi gesindheid nie, nie kerk toe gaan nie, nie talente nie, nie van my ouers het die Here gedien so ek is net reg nie. Niks van dat goed kan ons red nie. Al speel jy die beste musiekinstrument en staan daarvoor en sing die beste en bring die beste prediking en jy laat selfs mense genees en alle goed, maar jy het nie die bloed van Jesus Christus aan jou lewe nie, gesmeer nie. Jy het nie deel geword van daardie bloedverbond nie, beteken daai goed niks nie. Die duivel kom ook soos 'n engel van die lig. Hy ken die Bybel van sy mense, werkers, woon kerkdienste by en sit hulle spels en goeders daar. Mense, dat is nie die ene ding wat ons kan red. Die bloed van Jesus Christus. Daarom, sonder sy bloed, sonder hom, sonder lewe. Werke gaan ons nie red nie. Werke is goed, maar dit het nie reddingskrag nie. Want daar is deur God bestem, dat slegs deur die bloed van sy seun, sal die mens gered word. En op die belydenis van jou eie mond, sal jy gered word. Daar moet 'n dag, 'n tyd in ons lewens wees, wat ons Jesus Christus aanvaar as ons verlosser en saligmaker. Daar moet 'n dag in ons lewens wees wat sê, Here, vergewe my vir my dwaase besluite, vir my dwaalweg en verlos my van hierdie rebellie. Ek kies om God te dien. Maak my vry. Ek vat die bloed verbond. Ek aanvaar die bloed van Jesus Christus vir my lewe. En as jy dit nog nie gedoen het nie, dan wil ek vandag vir jou aanmoedig en sê, maak sekere, maak reg met die Here Jesus Christus. En as jy nie weet hoe nie, dan wil ek nou saam met jou bid. Maar jy moet dit bedoel vanuit die diepste van jou binneste. Jy moet dit meen. Dit moet nie gebed wees, môre gaan jy nie terug na jou eie werke toe nie. 'N bekeringsgebed is 'n gebed van verandering. En as jy dit verlang, bid saam met my. Here Jesus Christus, ek is jammer oor my verlede. Ek kies om u kind te wees. Dankie vir u bloed
wat aan die kruis gestort het vir my sonde. Dankie vir u dood en opstanding. Dankie vir u redding. Laat u bloed nou, Here, vrede tussen my en God bring. Laat u bloed nou, Here Jesus, al my sondes wegwas. Ek verloon die wêreld. Ek verloon sy begeerlikhede. Ek verloon die duisternis. Ek kanselleer alle bande tussen my en die duisternis. Ek kom nou na u toe. En van vandag af, op hierdie oomblik, gaan ek oor van die duisternis, deur die bloed van die lam van God, na die lewe, deur die kruis, van die vloek, na die seën, in Jesus naam. So sê net daarvoor dankie, sê net dankie, en lewe nou, soos 'n kind van die lig. Amen, die Here seën elkeen van jou. En as jy vandag hierdie bekeringsgebed gebid het, stuur my net jou naam. Niks verder nie, stuur my net jou naam, dat ek het vir die intercessors kan deurgee, dat ons vir jou kan bid, om hierdie nuwe pad te stap, met alle ywerigheid, en skakel in by jou gemeente. Onmiddellik. Amen. Shalom. Smile, my soul.